Ek dink die een ding wat ek sou verander is die erkenning wat ons aan ons boere in ons land gee. Ons boere werk ontsettend hard en min mense verstaan die stres wat hulle moet ervaar om seker te maak die kos beland op ons borde. Ek sal graag die toeganklikheid tot kennis en ervarings vir jong mense en veral vir vrouens in die landbousektor wil verbeter, of dit nou is deur mentorskap of befondsing. Landbou is gebou op innovasie en die inbring van vars, nuwe perspektiewe is wat landbou in die toekoms gaan behou. Dit is vir my so interessant om te sien die koneksie tussen wetenskap en landbou en die rol wat ons as mense speel om 'n volhoubare toekoms in die landbou te skep. Ja, en ons sit saam in al ons klasse en dit is wonderlik om te sien hoe in elke klas ons iets nuuts leer en dan groei daai liefde vir landbou net soveel meer. Elke suksesvolle boerderystelsel begin by die grond. Die kwaliteit van jou oes en die veiding van jou vee hang af van die grond waarop dit groei. En dis presies waar my studies van belang is. Ja, ek dink, ons is nog in die tweede jaar, so ek dink ons perspektief gaan nog baie verander met al die goed wat ons nog gaan moet leer in derde en finale jaar ook. Maar ek dink tot nou het ons al begin besef hoeveel klein besluite 'n boer moet maak, hoe lyk hulle tydlyn, al die klein dingetjies wat 'n groot impak op hulle oes maak.